Goeiemôre, Dok Matt wat praat. Ek is by 'n troue en dis die mooiste troue. Die bruid is pragtig, bruidegom is mooi, mooiste klere aan, alles is so perfek. Die musiek speel so mooi en die tafels is gedek by die onthaal van die beste. Die beste voedsel word voorgesit en ag, die mooiste eetgerei. Alles is net so perfek. En terwyl ons aansit aan tafel, toe kom dit by my: ons gaan vir die eerste 1000 jaar in die hemel gaan feesvieringe wees. As Jesus gekom het en hy sy bruid kom haal, dan gaan daar 'n fees wees, 'n gloriefees in die hemel. Maar ek wil vir u sê, as jy gedink het dinge op aarde is mooi, ek kan nie wag om te sien hoe dit in die hemel gaan wees nie. En ek is so dankbaar dat ek deel van daai 1000-jarige partytjie gaan wees. Dit gaan die grootste fees ooit wees. My vriend, ek wil jou bemoedig vandag en vir jou sê, maak seker as die basuine blaas, as jy saamgaan, dat jy deel van hierdie fees gaan wees. Moenie dit mis nie, jy mag dit nie mis nie. Jy moet daar wees wanneer die skare binne stroom, dat jy sal deel wees daarvan. Groot fees wat op ons wag en ek kan nie verseker, ek kan nie wag nie. Herlewingsgroete.